Wat een heerlijke, heerlijke voorrecht om vanmorgen samen in die teenwoordigheid van die Here te wees. Loof die naam van die Here. Loof die naam van die Here. Is lekker vanmorgen hier. Nou, lieve gemeente, ik weet niet of u my oranje baadjie opgemerkt het nie. Dit is nogal moeilijk om mis te kyk vanmorgen, is dit niet zo? Nee. En as jy hom nie raak sien nie, dan is het maar ontkenning wat so praat. Is nou nie allemaal wat vir die Vrystaat skree nie. Hoor, as jy gewonder het, en ek wonder nou net, ek weet nie of ek nou warm krijg nie, maar die aircons, kan ek net sien voordat ek verder ga met die boodskap, is daar, krijg julle warm. Goed, partij krijg warm, partij krijg nie warm nie. Oké. Goed, wat er, kan ons gaan net hoor, wat een grade is ons, 24, 20, goed. As jy warm krijg, skuif net onder die aircon, en as jy koud krijg, skuif net weg van die aircon af, ek denk dit gaan maar die beste reëling wees daar. Goed, maar goed, broers en sisters, ek wil een bykie met jou vanmorgen gesels, oor die titel van my boodskap is, ons is ingesluit. Ons is ingesluit, en blaai gou jou Bybel saam met my na 2 Korintiërs 2:14 toe, en is ons skriflesing vir die ochend, iemand het my daarop gewys, het ek vrijdag by die paasdiens, dat ek vergeet het om die skrifgedeelte te lees, dankie daarvoor, partykeer gebeur hier so baie dinge, en nou is een gedagte is hierboor, dat hy ook nie by die tekst aankondig, maar nooit die tekst lees nie, en ek quoteer 2 Korintiërs 2:14 vir julle uit die lewende Bybel uit, en die lewende Bybel, die A-gedeelte van die tekst, sê die volgende, maar ek dank God, want hy laat ons ook saamloop in die optocht van gevangenis in Christus sy oorwinningsparade. Kan ek het weer vir julle lees? Die vertaling sê dit so mooi. Hy sê, maar ek dank God, want hy laat ons ook saamloop in die optocht van gevangenis in Christus sy oorwinningsparade. Nou, weet nie wie van julle weet nie, maar die Cheetahs draf vanmiddag 3 uur. Uit in die Lions, in die Karibeker. En het wonderlik om te sien dat hulle tweede op die lok is, en ek hoop hulle kan hulle plek bou, of tenminste opskuif. Maar ek weet, julle allemaal is nou nie rugbygees driftig is nie, en ek moet erken, en eerlijk wees, oor jare het ek self een bietjie belangstelling verloor, maar ek het in die Vrystaat groot geword. Daarin welkom. En as jy in die Vrystaat groot geword, en jy was op hoërskool gewees, of iewers deur jou skoolloopbaan, het jy gedroom daarvan, om een dag vir die Vrystaat te kon uitdraf, en die trui oor jou kop te kon trek. Nou, ek het so achtergeraak met rugby, dat ek meer van die ouwens wat in 1980 gespeel het, sy name kan onthou, as wat ek van die ouwens sy name ken, wat nou gespeel het. Van die manne sal nou sommer hoendervleis kry, as ek name soos André Joubert noem. Tiens, ek sien die hoendervleis slaan uit daar by jou. Dan is daar Martins Leroux gewees, onthou julle vir Gerard Mans. Gerard Mans was die nummer 14, hy was die vleel gewees in die laat 80er jare, hy het die 100 meter in 10,35 sekondes gehardloop, as hy een bal gekry het, was hy weg gewees, hy het om alle vleels en jelagters gehardloop. Eben Jansen, Helgard Miller en Jan de Toy is maar net enkele van die name. Nou, meeste seens, soos ek het nooit die voorreg gehad om vir die Vrystaat te speel nie, maar of jy nou vir die Vrystaat gespeel het of nie, die dag wat jou span op die veld uitgedraf het, was het so goed asof jy self op die veld was. Is het nie so nie? Meeste van ons en ek het, as die game begin, ek het een rugby trui aan, soos hierdie prachtige oranje. Ek het die pet, ek het die bal, en die bal het nog 10-10 in een klompje handtekeninge van Vrystaatspelers gehad. En dan, wanneer jou span gewen het, wanneer die span gewen het, dan het jou span gewen. Is het nie so nie? Dan hoor jy die manne praat later om die braaivleis vir die middag, nee, ons span het om goed gespeel, nee, ons span het gewen. En ek sal nooit die wereldbeker oorwinning van 95 vergeet, die bokke daar die wonderlijke oorwinning behaal het, die nou opleks die, ons het gewen. Alright, het is net 15 man wat op die veld was, hulle het al die harde werk gedoen, hulle het geoefen, hulle het die houwe gevat, hulle het die prijs betaal, maar duisende mense was by die oorwinning ingesluit gewees. Die fikses en die onfikses, die grootes
En die kleinkies, nee, dat is altijd zo so komisch geweest, als daar zo'n so klein ookie daar met die braaivleesvuur gestaan het gesê het, ons het gewen. Dan sê ek soos, ons. Goed, ons het gewen. En dan loop allemaal daar uit die stadion uit met breed bors, want ons is champions. Ons het nie vinger verroer om die oorwinning te bereik nie. Maar weens ons insluiting, weens ons associatie, was ons allemaal ingesluit by die oorwinning. Dis die kracht van insluiting. En net so, sê die apostel Paulus vir ons in 2 Korintiërs 2 vers 14, is dit wat met ons gebeur het by die oorwinning wat Christus op Golgotha vir ons behaal het. Op dieselfde wyse is ons wat in Christus glo dat hy terwille van ons oortredinge deurboor is. Wat glo dat hy terwille van ons ongeregtighede verbrysel is. Net so is ons ingesluit by die oorwinning wat Christus reeds 2000 jaar terug behaal het. En dis vanmorgen die eerste gedachte wat ek vir jou belos vanmorgen. Nie net het Jesus terwille van ons al hierdie dinge deurgemaak waarvan ons Vrydag gehoor het nie. Jesus het nie net kom sterf sodat ons vergewe kon word nie, maar ons is almal vanmorgen ingesluit by die resultaat van die dood en van die opstanding van Jesus Christus. Nou, doe my guns, draai so bykie na die ou langs jou toe, draai so bykie na die langs jou toe, en kyk om in die oë. Jy kan maar vrymoedigheid neem, asseblief, hoor, en sê vir hom, kyk om in die oë, en sê vir hom, hak, hak, Vrystaat. Nee, ek grap somme. Sê vir hom, nee, sê vir jou langs jou, jy is ingesluit by die oorwinning van Christus. Jy is ingesluit. Jy weet, die wonder daarvan is, daar is niks wat ons gedoen het om die oorwinning te behaal nie. Inteendeel, wat ons gedoen het, het juist veroorsaak dat Jesus die leiding van die kruis moes verdra. Dit was ons sonde wat Jesus na die kruis gedryf het. Daar was geen manier hoe ons uit ons eie krag en vermoë hierdie stryd teen die bose kon wen nie. Daar was net een wat by magte was om hierdie oorwinning te behaal. Sy naam is Jesus. En hy het. Daar die vrydagmiddag toe Jesus sterf van die kruis wat van Golgotha, was die oorwinning verseël. Toe Christus sy asem uitblaas, het hy namens jou en my aan al die regverdige eise van God voldoen. Hy het die wet namens ons in sy totaliteit vervul. En daarom noem Paulus ons wetsvervullers. Hy het die reg namens ons vervul het, Christus Jesus. Hy het gesterwe as die vlekkelose lam van God, sonder dat hy ooit sonde gedoen het. En toe hy daar die Paasvrydag sterf, sê Matteus 27:51, het die voorhangsel geskeer, die groot gordyn wat gehang het voor die allerheiligste deel, waar niemand toegelaat was, behalwe die hoofpriester nie, en raai wat, daar die gordyn het nie van onder na bo geskeer nie, maar die gordyn het van bo na onder geskeer. Dit sê vir ons dat die priesters en die leviet en allemaal wat diens gedoen het, niks daarmee te doen gehad het nie. Die scheiding het van bo na onder plaas gevind, met ander woorde, God het al die werk gedoen, dit was alles sy werk van begin tot einde gewees, en ons het niks daarmee te doen gehad nie. Toe daar die voorhangsel skeer het, God, luister vanmorgen, deur die dood van Jesus, die sonde scheiding wat tussen hom en mens was weggeneem, die heiligdom het toeganklik geword, en Satan is oorwin, Satan is 2000 jaar terug, toe daar die middag toe Jesus uitroep, dit is volbring, was hy reeds oorwin. Dis wat Jesus daar die Vrydag terwille van ons gedoen het. Paulus verduidelik hierdie gebeure van die kruis aan sy hoorders in Korinthe, 2 Korintiërs, en hy gebruik 'n beeld wat hulle so goed verstaan het. Nou in die antieke tyd, so baie van julle weet, wanneer 'n bevelvoerder 'n veldslag, 'n groot oorwinning behaal het vir Rome, dan sou hulle die generaal op 'n skouspelagtige wyse vereer. En dan het hulle vir hom 'n paar dinge gedoen. Hulle het hom onder andere 'n laurierkrans gevleg en dit op sy hoof gesit. Dan sou hulle die pers magistraatstoga vir hom aangetrek het, 'n simbool van gesag. En dan in sommige gevalle sou hulle self sy gesig rooi geverf het ter vereering van die Romeinse god Jupiter. En dan sou die generaal op 'n vierperd koets die strate van Rome
deur paradeer en achter hom was die veroverde rykse koning vastgemaak aan een touw, dikwijls naak, ontbloot, reeds gegeesel, terwille van sy vernedering, en achter hom die gevangenis en die buit wat verover is, en die skare het gejuig en hom vereer, terwijl die veroverde koning op sy dodemars na die plek van terechtstelling geneem is, en daarna het die krijgers en het Rome feest gevier. Julle sal onthou dat dit ook deel was van die toneel, die spottoneel wat afgespeeld het ten tijde van die leiding en die geeseling van Christus, nee, toe koning Herodes en Pilatus, toe Jesus voor hulle verskyn het, het Herodes mos ook een blink kleed, een soortgelijke kleed, wat het uitgebeeld het om Jesus gehang en het om teruggestuur na Pilatus toe, en hulle het die doringkroon gevat en hulle dit op sy hoof gesit, spottenderwijs, om daardoor te sê, o, hy denk seker dat hy die volgende, of dat hy die oorwinnaar van die Jode is, dat hy die moontlike opvolger of dalk bedreiging vir die Romeinse Rijk inhou. Johannes 19 vers 2 sê, hulle het 'n doringkroon gevleg en het op sy kop gesit, en jy kan dink die bloed wat afgeloop het op sy gezicht, die rooi was, alles beelde wat mense goed verstaan het, en dis hulle die spot met hom gedreig het. Min wetende dat ure later die selle toneel homself sal afspeel ten aanskoue van die ganse geesteswereld, hulle spotdryf was het dresreusel wat het van dit wat op hulle eindelike leier Satan sal ondergang gedui het. Waar die eindelike vijand, die mens, van die mens, sê Paulus in Kolossense 2:14, in die openbaar tentoongestel sal word, 'n geestesverowering weliswaar, en Christus aan die kruis die owerhede en die magte van Satan sal uitklee en oor hom sal triomfeer. Dis wat op die kruis gebeur het. Die eindelike vijand van die mens, die een wat al die tyd agter die skerms aan die werk was, Satan, die aanvoerder van die bose, was uitgeklee en openbaar tentoongestel, daar die uur toe Jesus uitroep, dit is volbring, het Jesus Christus namens die mens oor die vijand getriomfeer. Dis hoekom Satan ook van die geboorte van Jesus af alles in sy mag probeer doen het om Jesus van Golgotha weg te hou. Want hy het geweet, Golgotha was die plek waar sy lot verseel sou word. Golgotha was die plek waar hy sy autoriteit en sy mag sou verloor oor elkeen wat in Jesus glo en raai wat. Daardie dag toe Jesus sy asem uitblaas, daardie uur, het die eindfluitjie geblaas en Satan het die game verloor. En terwyl dit in die natuurlike soos 'n nederlaag gelyk het, was daar 'n ander toneel wat in die geesteswereld afgespeel het. Vanmôre het die Here baie met ons gepraat daaroor. Daar in die sigbare, daar bo, op Golgotha heuwel, het die disippels van Jesus gestaan, Martha, Maria, die vriende van Jesus, hulle het gehuil, het was 'n droewige moment geweest, het gelyk asof die wedstryd verloor is, maar in die geesrealm was daar 'n ander toneel wat afgespeel het. Oomblikke later sê 1 Petrus 3 vers 18 en 19 het Jesus Christus in die doodryk in afgedaal. En Jesus het nie in die doodryk afgedaal om die evangelie te gaan verkondig nie, want die lot van hulle wat hom verwerp het was reeds verseël, maar Jesus het nadat hy gesterf het in die doodryk afgedaal om die oorwinning van Golgotha te gaan aankondig. Hy het in die doodryk sy verskyning gemaak om vir al die afgestorwe heiliges wat in die Ou Testament van die skepping af gesterf het, die goeie nuus te gaan verkondig en te sê, it is finished, dis volbring, die prys is ten volle betaal. En Psalm 68 vers 19 bevestig dit vir ons. Luister, lees 'n bietjie, vat 'n bietjie jou Bybel as jy hom daar het, dan lees jy saam met my. Psalm 68 vers 19, ek weet 'n hele paar tekste hier, ek gaan hulle nie allemaal vir jou lees vanmôre nie. Hoor wat sê Dawid, hy sê, jy het opgeklim na die hoogte, jy het gevangenes weggevoer, jy het geskenke geneem, en dit onder die mense, ja, ook wederstrewig is om daar te woon, o God. Luister weer wat sê, jy het gevangenes weggevoer. Ja, dis wat Jesus gedoen het. Toe Jesus daar in die doodryk neerdaal, het Jesus al die gelowiges
Al die Oud Testament gelowiges wat daar was, in Lukas 16 lees ons daarvan, ons lees van Lazarus, wat in die doodryk was, in die Sheol is die Griekse woord, in die wachtkamer van die eeuwigheid, waar hy vertroos was, sê Lukas 16, aan die boezem van vader Abraham. Die Oud Testament, in die begrip van die mens in die Oud Testament, was die doodryk gelijkstaande aan die boezem van vader Abraham. Hulle het goed geweet, waarna toe iemand gaan, wat gelowe gehoop het, en gegloed in die komst van die Messias, wat zou kom. Hulle is in die doodryk bewaar, tot en met die bestemde tyd, totdat Jesus Christus zou sterf, en uit die doodheid zou opstaan. Natuurlijk weet ons, is daar ook nog een compartiment, in die onderwereld, in die doodryk. Inteendeel, daar is twee, die een is die wachtkamer vir die ongelovige mense, en dan is daar ook natuurlijk die hel, wat vandag, terwijl ons hier bezig is om te praat, leeg is. Die hel is leeg, soos wat ons hier sit, en soos wat ons hier praat. Die Bybel sê dit vir ons baie duidelik, baie mense dink, en sê dikwels, ja, die duivel kom uit die hel, die duivel was nooit uit die hel uit gewees, die duivel kom uit die hemel uit. Hy is bestem vir die hel, maar huidiglik is die hel leeg. Die wat nie in Christus gegloed, en die wat Christus verwerp het, hulle is in die onderwereld, in die doodryk, en daar wag hulle, tot en met die volleinding, tot het die wit troon oordeel plaasgevind het. Die eerste wat in die poel van vuur gewerpsel word, is die dier en die valse profeet, volgens Openbaring 19 vers 20, en 1000 jaar later eers, na die wit troon oordeel, sal Satan in die hel gewerp word, volgens Openbaring 20 vers 10. Maar eindelijk is daar niemand in die hel nie. Maar toe Jesus sterwe, het Jesus in die doodryk afgedaal, en daar die deel waar Lazarus homself bevind het, daarom kon hy vir die rower aan die kruis sê, die een wat gesê het, Here, dink aan my vandag. En Jesus het vir hom gesê, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees, jy sal vandag saam met my in Sheol wees. En toe Jesus sterf, het hy afgedaal in daar die deel van die onderwereld, om die oorwinning van Golgotha te gaan aankondig, ten aanhore van die ganse geesteswereld. Satan het gehoor, die demone het gehoor, die ganse geesteswereld het geweet, toe Jesus in die doodryk verskyn, die werk van die kruis is afgehandel, die saligheidsplan van God, deur al die eeuwe wat verborgen was vir hulle tot 'n groot mate, is vervul, toe Jesus uitroep, dit is volbring, en Jesus Christus het al die geeste, al die siele van die afgestorwe heiliges, het hy oorgedra na die hemel toe. Daar die deel van die doodryk waar Abraham was, en waar Lazarus homself bevind het in Lukas 16, daar die deel is leeggemaak, en Jesus het al die geeste van die afgestorwe heiliges oorgedra na die hemel toe, en daarom sê Paulus in Filippense 1, hy sê, dit is vir my, vir julle verre weg beter, dat ek by julle bly. Hy sê, maar ek begeer en ek verlang om eerder by Christus te wees. Dis waartoe ek en jy gaan, wanneer ons sterf in Christus Jesus. Ons gaan nie na Abraham toe nie, ons gaan nie vertroos word aan die boezem van vader Abraham nie, want daar die deel van die doodryk is reeds leeg gemaakt. Jesus Christus het nadat hy neergedaal het, het die gevangenis oorgeplaas, hy het hulle gevangen geneem, en het hulle oorgeplaas na die hemel toe, die derde hemel, die woonplek van God, wat Paulus beskryf in 1 Korintiërs, toe hy sê, hy weet van 'n man wat weggeruk was, hy sê spesifiek, in die derde hemel, dis waar Jesus Christus is, as jy jou oë op hierdie aarde toemaak, en jy in Christus gesterf het, maak jou oë oop, in die teenwoordigheid van Jesus. En dis wat Jesus gedoen het vir ons aan die kruis, broers en susters, hy het die oorwinning behaal, en hy het in die doodryk en afgedaal, en hy het daar die aankondiging gaan maak, en hy het vir almal gaan vertel, die prys is betaal, die werk wat Christus ten behoewe van die mens gestuur was om te doen, was afgehandel, en die bewys was nie net 'n leeg kruis nie, maar ook 'n leeg graf. Want die sê Paulus sê in Romeine 4:25, dat Jesus was nie net oorgelewer ter wille van ons oortredinge nie, maar ook opgewek ter wille van ons regverdigmaking. Jesus het die wedstryd namens ons kon speel en gewen, sodat ons sondes weggewas kon word, en ons saam met hom opgewek kon word tot 'n ewe lewe. Hulle is drie vanmôre, hy het nie nodig gehad om dit te doen nie, want hy was die oorwinnaar van ewigheid af gewees. Hy het nie in die doodryk afgedaal om die sleutels van die dood in die doodryk van Satan te gaan afneem nie, want Satan het die sleutels nooit gehad nie.
Hy het dit nooit gehad nie. Jesus was van ewigheid af in beheer gewees. En daarom moet ons verstaan dat Jesus Christus slegs kom herstel het wat die mens verloor het. Hy het slegs kom herstel vir die mens wat die mens verloor het. Die mens het sy heerskappy prys gegee. En omdat mens dit nie kon regstel nie, moes God in die gedaante van 'n mens kom doen wat vir die mens onmoontlik was. Die Seun van God moes seun van mens word om die korporatiewe verteenwoordiger van mens te word, sodat die God mens die vyand kon oorwin, sodat ek en jy wat ons verloor het weer kon herstel word aan ons lewens en soos wat Paulus in Romeine 5:17 sê, sodat ek en jy weer saam met Christus kon heers. Kan ek 'n amen kry vanmôre? Julle is baie stil vanmôre, broers. Ek kan verstaan as dit Paas Vrydag was, maar as die opstanding van Jesus. Jy moet jubel saam met my. En Paulus sê, as ons glo dat Jesus oorgelewer is, ter wille van ons oortredinge en opgewek ter wille van ons regverdigmaking, is elkeen wat glo ingesluit by die oorwinning van Jesus Christus. Ons is ingesluit by die oorwinning. Ek wil jy moet verstaan vanmôre, my suster, it was never a contest between God and Satan. Want hy's 'n gevalle engel. Hy het nooit die sleutels gehad nie. Dit was nooit 'n contest gewees nie, dis soos 'n armdruk. As ek teen die sterkste ou in die wêreld moet gaan armdruk, is nie 'n contest nie. Dit gaan net so wees. En dis wat gebeur het, maar het alles deurgegaan ter wille van jou en my, want die mens het iets verloor en God stuur sy seun om te herstel wat mens verloor het hier op aarde. En ons het heerskappy verloor en ek gaan nou iets daaroor sê, maar ek wil jy met hoor vanmôre. Jy en ek is ingesluit. Hy's oorgelewer ter wille van ons oortreding, hy's opgewek ter wille van ons regverdigmaking. Ons is ingesluit. Hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 14. Ons gelees 'n gedeelte weer uit die Lewende Bybel. Hy sê, maar ek dank God, want hy laat ons ook saamloop in die optog van gevangenes in Christus se oorwinningsparade. Hy het die wedstryd gespeel, hy het die werk gedoen, maar weens my verbintenis met hom is ek ingesluit. En waarby is ek ingesluit vanmôre? Ek is ingesluit by sy dood. Paulus sê Galasiërs 2:20, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Jy's ingesluit vanmôre, die dag toe jy Jesus aangeneem het. Is jy saam met Christus gekruisig? Die ou Michael, hierdie ou Michael het op 29 Januarie 1989 het hy gesterf. Op die ouderdom van 12 jaar het hy gesterf. En ek was ingesluit by die oorwinning. En daardie sterwe word vir ons deur die doop uitgebeeld. Ek is nie net saam met Christus gekruisig nie, maar ek is ook saam met hom begrawe. Ons is ingesluit by sy dood. Romeine 6:4 bring Paulus hierdie kruisdood in verband met die sakrament van die dood en hy sê, dis wat hierdie doop verkondig word. Ek is nie net met Christus gekruisig en die ou Michael leef nie meer nie, maar ek is saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Ek, die ouwe mens, is dood. Hy bestaan nie meer nie. Hy bestaan nie meer nie. Dat iets in my gees gebeur. Dat iets in my hart gebeur. En Paulus verduidelik hierdie ding wat gebeur het daar onder Romeine 7 met die illustrasie van 'n huwelik wat beëindig word deur die dood en hy sê as ek as vrou en miskien kan ek dalk kom ek gebruik my vrou as 'n voorbeeld. Dis die veiligste vrou om te gebruik. Partykeer afhangende van wat ek sê. Maar Paulus beskryf dit so en hy sê as my vrou was eers getroud met 'n man en daardie man verteenwoordig die sondige natuur. Nee, Paulus sê, sy was getroud met 'n man, die sondige natuur. En daardie sondige natuur van daardie man, of daardie sondige natuur, het gekom deur die oortreding van God se wet. Sy was getroud aan daardie man, die sondige natuur vanweë die oortreding van God se wet. En hy sê dan maar as daardie man sterwe, is hy vry om aan 'n ander te behoort. Naamlik Christus Jesus, wat die verteenwoordiger is van die goddelike natuur, nê. Nee. So
Paulus sê, dis wat met julle gebeur het by julle wedergeboorte. Julle was getroud met een ander man, met een man, maar dier die wet is julle verlos, dier die dood is julle verlos van hom, en om te behoort aan een ander, aan Jesus Christus. Dis wat met my gebeur het, by my wedergeboorte, en het word dier die doop vir ons uitgebeeld. Ek is nou met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, en ek is nie net gekruisig nie, maar ek word ook begrawe saam met hom, dier die doop in die dood. Maar ons weet ook dat, nie net is ons ingesluit by die dood en die begrafenis van Jesus nie, want Paulus in 1 Korintiërs 15, as Christus net gesterf het, dan is ons nog technisch gesproken in ons sonde, maar Christus het nie net gesterf nie, maar het opgestaan, en daarom is ek nie ook ingesluit by die opstanding van die Here. Paulus gaan verder in vers 20 en hy sê, maar hy wat opgestaan het, Jesus Christus, leef nou in my. Ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in my. En die lewe wat ek nou leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en my lewe vir my oorgegee het. Paulus sê, jy is nie net ingesluit by die dood nie, maar jy is ingesluit by die opstanding van die Here. Romeine 6 vers 4 sê, ons is te saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, sodat, luister hier, net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Kan ek dit weer vir jou lees vanmôre? Paulus sê, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die doodheid opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Kan jy hoor vanmôre? Ons is totaal en al ingesluit by dit wat Jesus Christus namens ons op die kruis gedoen het. Deur die geloof vereenselwig ons onsself. Ons is ingesluit. En nou kom Paulus in die Nuwe Testament en hy sê hierdie ding. Hy sê, alright, nou dat julle dit weet, nou dat julle weet wat Christus ter wille van julle gedoen het, nou dat julle weet wat die oorwinning is wat hy behaal het, hoe hy die mag van sonde en die dood verbreek het, die hele ding wat in die onderwêreld in die doodryk plaasgevind het, Christus wat die geeste van die afgestorwenes oorgedraad na die hemel toe, daardeur sy heerskappy oor lewe en dood en toon te stel in die geestesrealm en wêreld. Hy sê, nou dat julle weet, dat julle ingesluit is by die dood en die opstanding van Jesus, hy sê, reken julle self nou as gekruisig en opgewek saam met Christus. Reken julle self as gekruisig. Met ander woorde, beklee jou gedagtes met hierdie realiteit. Reken, dink vir jouself, besef, dis 'n toegerekende taal wat in die Grieks gebruik word hier. Hy sê, dit wat geld vir Christus, geld nou 100% ook vir jou. Dis nie 'n pie in the sky nie, deur die geloof is dit jou deel, jy het gesterwe, jy is begrawe, jy is opgewek saam met hom, jou span in plein Afrikaans het gewen. Die cheetahs het gewen. So sien jouself nou as 'n cheetah, oom Johan. Sien jouself met nuwe spoed en 'n besondere driedruk vermoë. As jy die oggend opstaan en jy kyk vir jouself in die spieël, sien jouself met die karriebeker voor die spieël staan. Sien jouself nou soos die mens waarby jy ingesluit is. Jy is nie meer 'n bloubil nie, uit genade is jy gered. Jy hoef nie langer te probeer om 'n wenner te wees nie. Jy is nou meer as 'n oorwinnaar. Jy hoef nie meer cheap supplements te gebruik nie. Jy is nou tot alles in staat deur Christus wat jou die krag gee. En daar die heerlike oranje cheetah glans is nou jou deel. Christus in ons is nou die hoop van heerlikheid. Gedra jouself nou soos 'n cheetah man, want jy is ingesluit. Jy is nou ingesluit by die familie van God. Jy is 'n kind van God, jy het 'n nuwe identiteit, jy is 'n nuwe skepsel. 2 Korintiërs 5:17 sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Die woord wat hy gebruik vir nuwe skepsel, die grondtaal is kainos, dit beteken, verwys na iets, in die Engels wat sê, it's never existed before, not according to the custom, it's never been revealed or unveiled, it's a brand new creation in Jesus Christ, die ou is verby, alles het nuut geword, die ou mens is dood, hy leef nie meer nie.
En wanneer ik mezelf laat doop, dan verkondig die doop, die sacrament, die waarheid, dat ik gekruisig is saam met Christus, begraven is saam met hom. Ek gaan in die watergraf, in die doopbad onder die water, en ik staan op saam met hom in een nieuwe leven, want hij is nie net oorgelever terwille van jou oortredinge, maar hij is opgewekt terwille van jou regverdig maken. Paulus in Romeine 6, is twee dinge wat gebeur, ons word gelijkvormig aan sy dood. Met andere woorden, dat is oude dingen. En hier die proces van gelijkvormig worden aan sy dood, oude manieren van denk, doen en praat, wat ik nu moet afsterf. En die geest het het klaar plaasgevind, is my, reeds my deel aan my toegereken, maar aan my vlees, in my dag tot dag leven moet het nou gebeur. Reken jylle self. Is eerstens iets waarom jyself en jou denken bekleed, en dan is het iets wat neerslag vindt in jou leven. Sekere dinge wat ek moet afsterf in my leven, sekere denkpatrone, sekere mense soms en plekke en gedrag wat ek moet afsterf, as ek die opstandingsidentiteit wil omhels, jy gaan vir jou in plein Afrikaans, jy gaan jou loosie op Loftus moet verkoop, en jy gaan daar ook moet kyk na een plekje in Bloemfontein. Daar is sekere plekke wat jy nie meer gaan ingaan, omdat jy gekruisig is en die ou mens nie meer leef nie. Jy het opgestaan in een nieuwe lewe. Jy gaan vir jou ander afrigters moet kry, mentors wat die taal van geloof praat en mense wat jy op die rechte pad wil lei. En terwijl ons gelijkvormig word aan sy dood, word ons ook gelijkvormig aan sy opstanding. Nou dat jy ingesluit is, moet jy begin leef en beweeg soos een nieuwe mens. Want die oomblik wat jou associatie sigbaar word in jou leven, as dit sigbaar word, dien het as bewys dat jy ingesluit is, jy is ingesluit by die oorwinning van Christus. Die wedstrijd is voorbij, die oorwinning is behaal. Luister hier vanmorgen, ons loop nou achter Christus aan, nie meer achter Satan nie. Ons loop nie meer achter die aanloklikhede en die begeerlikhede van die wereld aan nie. Ons loop nou achter Christus aan in die optocht van gevangenis, maar die verskil is, dis Christus se oorwinningsparade en jy is ingesluit. Jy sit nie langer op die paviljoenie, jy loop nou saam in die optocht, want jy is ingesluit. Jy weet, as 'n ongelovige vrystaat ondersteuner, op die paviljoen sit en vrystaat speel en die Lions wen, wat nooit sal gebeur nie in elk geval, mag hy dalk besluit om van span te verander, maar die oomblik wat hy van die paviljoene afgeklim het, as die game voorbij is, en hy word deel van die optocht en die oorwinningsparade, en hy voel die energie, en hy voel die gees van die span van mense wat gewen het, is die deal gesiel, soos die Engelsman sê. Kerk, luister hier vanmorgen, net soos dit belangrijk vir ons as kinders van die Here, dat ons nooit die kracht en die waarde van ons insluiting sal verloor en ons op die paviljoene sal bly sit en ons nie in die optocht sal deel wees nie. En ek wil vanmorgen vir jou sê, nie Christen wees wat net Christus skreeu van die paviljoene af nie. Daai ons wat word dikwels die kritiks, wat allemaal kritiseer, hulle sê ons die beste spelers en africhters is ons in elk geval die ons wat op die paviljoene sit nie. Maar self loop hulle nie in die optocht nie. Nee, onthou, jy is ingesluit. Moet die Jesus so van 'n afstand af die die verkyker volg nie. Die ouens wat op die paviljoen sit, sien die game net op die big screen, en dit vra nie regtig van hulle iets nie. Ek is ingesluit, maar ek is nie regtig deel nie. Nee, luister hier vanmorgen, dit as meer, jy kan deel wees van die optocht. En onthou, die optocht eindig by 'n feestmaal, daar is 'n opstandingslewe aan die einde. Dit gaan nie net alles oor wat hier afspeel op aarde nie. Nee, die skrif sê daar is 'n oorwinningsparade aan die einde, en dis die bruilofsmaal van die lam, en jy is ingesluit, en dis waarin ons as 'n kerk besig is om te beweeg. Ons is in die optog in die oorwinningsparade van Christus, maar daar is 'n eindbestemming, daar is 'n dag wanneer die wolke gaan skeer, daar is 'n dag wanneer Jesus gaan terugkom, daar is 'n dag wanneer die laaste basyn gaan blaas, en op die wolke van die hemel gaan verskyn, en ons weggeruk gaan word, om te gaan aansit by die feestmaal, aan die tafel van die Here, berei in ewigheid die bruilofsmaal van die lam,
waar die kerk van Jesus Christus beloon sal word, vir alles wat hulle op aarde deur die lichaam van Christus bereik het. Luister vanmôre, jy is deel van die oorwinningsparade, moet nie daar op die paviljoen sit, en uitmis wat God vir jou bestem het nie. God het jou ingesluit, sodat jy deel van hierdie nuwe lewe, en die nuwe wêreld kan wees wat op ons wag. God het jou in 'n geestelike familie geplaas, sodat jy kan deel wees, ontwikkel en groei, en daar is loon aan die einde, maar jy moet uit jou sitplek uit beweeg. Jy moet die tree gee, jy moet die grense skuif en uitbeweeg, en weet jy, in 'n optog, ek gebruik die taal, ek sluit aan by die illustrasie van Paulus, in 'n optog kan dinge nog op 'n tydjie ongemaklik raak, is dit nie so nie. Mense skuur teen mekaar, ander mense trap op my tone, hulle swaai, hulle vla my gesig en hulle loop voor my in, en party van hulle skree harder as wat ek, as waarvan ek hou. En so is dit maar ook in 'n gemeente, is dit nie so nie. Het is baie veiliger, maar net op my paviljoen te bly sit, in my stoel, in my hoekie, en ek hoef nie te beweeg nie, ek hoef nie te gee nie, ek hoef nie te waag nie, en as ek lang genoeg in 'n kerk is, dan word het later my stoel, en niemand mag daar sit nie, want ek het so gemakkelijk op die paviljoene geword. Maar daar is meer. God vra van ons om die paviljoen van ons gemak en sekuriteit te verlaat en deel te word van die oorwinningsparade. Jy is ingesluit, luister hier vanmôre, jy is ingesluit en niemand is uitgesluit nie. Baie keer weet ek, bly ons maar eerder op die paviljoene sit, want ons reken ons is nie waardig nie, ons is te bang, ons is nie goed genoeg nie. Bang vir seer kry, bang vir verwerping, ons allemaal voel so en ons allemaal was al daar op een stadium, maar ek wil vanmorgen vir jou aanmoedig en sê, moet nie toelaat dat die vijand jou beroof en ontneem van dit waarby God jou ingesluit het nie. Jy is nou deel van die familie van God, jy is nou deel van die lichaam van Christus. Ja, jy is ingesluit by sy opstanding, jy is ingesluit by sy dood, ek sluit af. Liewe gemeente, ek besef, julle sal dalk nie allemaal na vandag vir die Vrystaat begin skree nie. En om eerlik te wees, ek moet eerlik wees, ek hou ook eintlik nie so baie van Oranje nie. En my geesdrif vir rugby het ek al in die laerskool verloor. Maar wanneer ek my Oranje baadjie aan het, dan voel ek toch 'n bietjie ingesluit en dit voel of daar so 'n bietjie waarde aan my persoon in my lewe toegedig word. Maar as aards, ons besef dit en die kans is goed, dat as my span vanmorgen verloor, gaan julle my nie in die dorp in my Oranje baadjie kry nie, maar die kern van die boodskap is dit. As kind van God is ons ingesluit. Ons is ingesluit in 'n span wat gelei word deur 'n kaptein wat nooit kan verloor nie. 2000 jaar terug was die oorwinning wat hy behaal het groot, en daardie wedstryd was gespeel en gewen ter wille van jou en my. Luister vanmôre, hy het sy lewe gegee en het dit weer opgeneem sodat elkeen wat in hom glo nie verlore hoef te gaan nie, maar ingesluit kan wees. Ek wil vanmôre vra of hierdie net so 'n bietjie jou oë net wil sluit vir 'n oomblik daar waar jy in die bank sit nie. Jy weet, broers en susters, Johannes 1 sê, hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar vers 12 sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God genoem te word, aan hulle wat in sy naam glo. En ek is vanmôre hier, hierdie Paassondag, hierdie opstandingssondag van Jesus, om vir jou te sê, ek het goeie nuus vir jou vanmôre, jy hoef nie hier uit te stap, en uitgesluit te wees nie. Jesus Christus het Paas Vrydag sy lewe gegee, hy het in die doodryk neergedaal om die oorwinning van oorwinnings te gaan aankondig. Hy
Hy het opgestaan iewers in die oggendure van die eerste dag van die week van Sondagmôre. En toe daar die graf ooprol, het die aarde gebewe, die rotse het geskeur, die voorhangsel het geskeur. En baie van die ontslape heiliges van die Ou Testament het ook opgestaan en in die strate van Jerusalem gaan rondloop as 'n bewys dat die graf oorwin is. Die graf is leeg. Die dood is ontangel. Christus leef. En as jy vanmôre in Christus is, as jy glo wat Jesus ter wille van jou gedoen het, dat hy gesterf het vir jou aan 'n kruis, om die prys wat jy moes betaal, te betaal vir jou. Dit was ter wille van jou wat hy kruis toe was. Dit was ter wille van jou wat hy sy eie lewe opgeneem het en uit die graf uit opgestaan het, sodat jy nie net vergewe kon word nie, maar sodat jy deur sy opstanding saam met hom kan opstaan in 'n nuwe lewe. En daardie lewe is nie net bedoel vir nou nie. Dit wys op 'n dag wanneer Jesus terugkom op die wolke van die hemel, en wanneer hy verskyn, hoef jy nie skaam weg te draai van die koning van die konings nie. Jy kan met jou arms omhoog uitroep: Ere aan die Here. Here, ek het u koms verwag. Ek het uitgesien na hierdie dag wat u terugkom om my te neem, sodat ek ook kan wees waar u is. Want jy is ingesluit by dit wat hy gedoen het. Met al die oë gesluit vir môre. As jy nog nie ingesluit is nie, jy sê: Michael, ek staan nog buitekant. Ek het dit nog nie aanvaar nie. Ek is nog nie saam met hom gekruisig. Ek is nog nie saam met hom opgewek tot 'n nuwe lewe nie. Die verheese Christus het nog nie werklikheid in my hart en my lewe geword nie. Wil ek vra met al die oë gesluit. Daar's 'n kans vir jou vanmôre. Hy wil jou insluit vanmôre by hierdie genade. Wil jy nie net jou hand, as daar iemand is vanmôre wat sê: Here, ek wil ook ingesluit wees. Dan wil ek jou vra om jou hand net te lig, net daar waar jy in die bank sit. Daar gaan hand op daar agter. Daar is nog hand wat opgaan. Die Here sien daardie hande. Ek gaan die uitnodiging nog 'n bietjie laat gaan. As daar nog iemand is wat sê: Here, ek wil ingesluit wees. Ek wil nie langer buitekant hierdie genade staan nie. U het dit alles gedoen ter wille van my. U het vir my gesterf sodat ek ingesluit kan wees. Ek wil vanmôre daai aanbod aanvaar. Al die oë gesluit terwyl Marietjie vir ons net so 'n bietjie begelei. In die agtergrond is daar nog iemand. Is daar nog iemand? Ek gaan weer so oor die gehoor kyk. Ek wil nie iemand uitlaat vanmôre. Ons is almal ingesluit. Wens die wêreld het besef wat Christus gedoen het. Die mensdom is ingesluit, maar ons insluiting kom deur die geloof, wanneer ons aanvaar wat Jesus gedoen het. Ek aanvaar dat hy gesterf het. Ek aanvaar dat hy opgestaan het. En wanneer dit vir my 'n werklikheid word, kom die Gees van die Here in my in. Dit is vir die eerste keer wat ek dan die krag ontvang om deel te word van die oorwinningsparade van Christus. Vanmôre wil die Here vir jou wat reeds in Christus is, wat reeds ingesluit is, hy wil ons in hierdie tyd weer kom doop en vul met sy Heilige Gees, sodat ons van die paviljoene van die grandstand ons sal opstaan. Ons sal sê: Here, dis nie vir my genoeg dat ek u volg op die big screen nie. Ek wil saam met u loop. I want to follow you. Ek wil u volg in hierdie oorwinningsparade. En ek wil u volg met my hele lewe. Ek wil u dien. Ek wil volhard tot op die bitter einde, want aan die einde van die parade is daar 'n feestafel gedek. Is die bruilofsmaal van die Lam, die kind van God, Jesus, kom weer. En as jy jou oë vandag toemaak en jy sterwe en jy het Jesus aangeneem, as jy ingesluit, en sal ons almal saam sit eendag om hierdie bruilofsmaal van die Lam saam met Jesus Christus in sy hemelse heerlikheid
En hy wil nie dat iemand uitgesluit moet wees nie. Ek pleit vanmôre weer by jou. Ek pleit by jou. Ek pleit by jou. As jy nog nie jou hart oopgemaak het vir die Here nie. Steek jou hand net vir my op. Daar is reeds hande wat opgegaan het hier vanmôre. Die Here praat vanmôre met mense. Ek kan het sien. Sy gees werk, sy gees beweeg. Ek sien die trane van mense stort vanmôre. Jy is ingesluit. Jy is ingesluit. Halleluja. Ek vraag jou om op jou voete te staan, saam met my, ons is nou klaar. Sta net bietjie saam met my op jou voete. Kom, ons begin die Here net aanbid. Ons dank die Here vir die insluiting. Ons dank die Here vir die insluiting. Jesus, Jesus, you've done it all. Ons het geen aandeel gehad in hierdie genade werk nie. He has done it all. Hy wil kom teruggee wat jy verloor het. Fellowship, intimacy, heerskappy. Adam en Eva het prys gegee, ons het dit allemaal prys gegee, maar Jesus het dit kom terugwen. Toe hy uitroep op hy kruis, it is finished. By die eindvluitjie geblaas. Satan is uitgekleed en hy is oorwin en die autoriteit is aan die kerk, aan die kinders van die Here teruggegee. As dieselfde gees, sê Paulus van hom, wat Christus uit die dode uit opgewek het, in my woon, sal hy ook my sterflike lichaam lewend maak, die dieselfde gees vanmôre. Luister vanmôre, daar is opstandingskrag vanmôre tot jou beskikking in die plek vanmôre. Dis nie daar ver nie, dis nie daar buiten nie, dis binnen in my. Kry There is he that is in me than he that is in this world, because Christ was raised to life and he lives inside of me. There is nothing that I cannot overcome, for I am more than a conqueror through Christ who loves me and who gave his life for me, died and rose again so that I may have hope and life eternally. O, kind van God, begin nie daar wie staan om die Here te aanbid vanmôre. Dank hom vir die geskenk van die ewige lewe. Dank hom dat hy jou gered het. Dankie dat jy ingesluit is by sy dood en opstanding. Dank hom vanmôre daarvoor. Dank hom dat jy deel is van die bruilof wat op ons wag. Dankie dat jy deel is van die oorwinningsparade waarin ons loop as kerk. O Here, Lord, help us to walk worthy of the call. Help us to walk worthy of your call and to follow you, Lord, with perseverance, Lord, keeping our eyes fixed on Jesus. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Moenie na jou omstandighede kyk nie. Terwyl daar op Golgotha 'n droewige toneel afgespeel het, te donker geword het, en die disippels gedink het, dis verby, dis die einde, was daar 'n oorwinning wat in die onderwêreld aangekondig was. Miljoene mense het gejubel toe Jesus sy verskyning in die doodryk maak, en hy die aankondiging maak, dit is volbring, it is finished. Die wag is verby, Satan is oorwin, die siele vyand kan nie langer meer hou vas op julle hê nie, die dood is oorwin. Ek wil jou vanmôre bemoedig, luister hier vanmôre, Paulus sê, dis vir my verreweg beter om by die Here te wees. Om julle ontwil wil ek graag bly, maar dis vir my verreweg beter om by Jesus te wees. Luister hier vanmôre, jy wat mense in die dood afgestaan het, dis hartseer, die toneel hier bo die grond is droewig. Dis 'n gemis, dis eensaamheid, daar is 'n verlang in ons hart en ons geliefdes. Maar daar's 'n toneel aan die ander kant. 'N toneel waar jy nie vanmôre kan insien nie, maar deur die woord en deur die geloof is dit aan ons geopenbaar. Daar is 'n plek waar ons geliefdes wat in Christus ontslaap het, gelukkig is. Hulle is by Jesus. Hulle is in die hemel. Hulle het reeds verheerlikte liggame ontvang. Hulle is daar waar ek en jy nog moet kom. O Here, dankie dat ons hierdie hoop in ons harte kan koester, dat deur die graf, die leeg graf, die dood oorwin is. Dood, waar is jou angel?
dodenryk, waar is jou oorwinning? O Here, U het vir ons moontlik gemaak, dat ons by die graf nie hoef te treur soos mense wat geen hoop het nie. Ons treur nie soos hulle wat geen hoop het nie, want Jesus het opgestaan, die graf is leeg, en hulle wag vir ons aan die ander kant. Oh, what a day that will be. What a day that will be when we will see Jesus and we will be reunited with our loved ones. Alles omdat Jesus sy hemelse heerlikheid nie teruggehou het nie. Hy het nie vasgehou het aan sy goddelike regte nie. Maar hy het sy lewe kom gee as 'n losprys vir ons, kom sterf op aarde, sodat ons in hierdie opstandingslewe kan leef. Kom ons loof die Here net. Ons is klaar, broers en susters, dis opstanding Sondag net daar waar jy is. Begin om net te aanbid. Dank hom net. Dankie Here, ek is ingesluit. Jy wat vanmôre jou hand opgesteek het, jy wat sê ek wil Jesus in my lewe innooi. Ek maak hom nou die koning van my hart en die koning van my lewe. Ek bely en ek verklaar dat ek 'n sondaar is, ek is verlore. Ek kon op myself kon ek nie hierdie weg oopmaak nie. Ek kon nie terugkom by die hart van Vader nie, maar Jesus Christus, U het die weg vir my geword. U het vir ons 'n lewende weg berei. U het gekom om die prys te betaal. Ek vra, vergewe my sonde. Vergewe my oortredinge. Kom was my met U kosbare bloed. O, maak alles nuut in my binneste. Gee my 'n nuwe gees, 'n nuwe hart van vlees. Ek neem U aan, Hemel Vader. Ek neem U aan. U is my Vader. Ek bely met my mond en ek glo met my hart. Doen dit net daar waar jy staan. Daar's nie 'n formule nie, kerk. Net daar waar jy staan. Jy wat vanmôre jou hart oopmaak vir Jesus, sê Jesus, ek neem U aan. Ek ontvang. En ek aanvaar wat U gedoen het namens my. Ek aanvaar dit, ek is nou ingesluit. Ek is ingesluit by die dood en die opstanding van Jesus. En ek loof U naam daarvoor. Dankie.